Goeiemôre, dit is Donderdag die 20ste Augustus. Vanoggend Romeine 13, daarvan vers 4 en 5. Hier skryf Paulus: Want soos ons baie ledemate in een liggaam het, en nie alle ledemate dieselfde funksie vervul nie, net so is ons, al is ons baie, een liggaam in Christus en individueel lede van mekaar. God roep mense om deel te wees van sy kerk, van sy koninkryk, van sy liggaam, van sy huisgesin. En almal het nie dieselfde werk in die liggaam nie. Ons is nie almal voete nie, ons is nie almal hande nie, ons is nie almal oë en ore nie. Ons het elkeen 'n eie funksie. En dit maak nie die een belangriker as die ander nie. Paulus het in die vorige vers gesê, ons moet nie te veel van onsself dink nie. Ons moet maar nederig wees, soos God vir ons geloof gegee het, soos God vir ons geroep het, en hierdie vers soos hy ons toegerus het en ons gebruik in sy koninkryk. Ja, elkeen van ons het 'n werk wat God wil hê, en dis uiteindelik waarop ons moet fokus. Ek moet nie myself vergelyk met ander en dink dat ek hulle beter of slegter is uiteindelik as ander nie. Ek moet onthou, ons elkeen het 'n werk en ek moet my werk doen. Ek moet ook nie eers te vinnig polisie-witman speel oor ander en kyk of hulle hulle werk doen nie. Kom ons gaan leef saam. Maar dit moet ons ook onthou. Die werk wat ons doen het 'n effek op hulle wat rondom ons is, wat deel is van God se koninkryk. As ek deur die lewe moet gaan en my een hand wil nie saamwerk nie, dan is dit maar iets wat my jou laat sukkel. Selfs met die gemeente, as een of twee van die lidmate nie saamwerk nie, dan is daar half 'n gebrek, is iets nie reg nie. Kom ons gaan staan ons plek vol en leef voluit vir God. Dankie Here, dat ons kan deel vorm van u liggaam, ja, van u koninkryk, van u huisgesin. Here, bewaar ons daarvan dat ons op ander neerkyk, partykeer dink ons is belangriker. Ja, Here, bewaar ons daarvan dat ons lui word en nie doen wat ons moet nie. Leer ons ywer, ja, Here, ywer vir mekaar, ywer vir u. En help ons om altyd te onthou, dit gaan nie oor onsself nie. Ja, Here, dit gaan oor u, wat ons God is, wat genadig is. En mag ons saam met mekaar, u koninkryk sigbaar maak in die wêreld, dat ander u kan ken, dat ander, Here, ook in ons u liefde kan raak sien. Dankie dat ons weet, u voorsien in ons nood, Here, u ken dit, ons harte, ons gedagtes, ons daaglikse omgang. Ons is in u hande, in Jesus Christus se naam. Amen.